Wel, goeiemiddag hierso uit die S-Bend swem, waar ons onself ingerig het met 'n gazebo binne in die water, tafel, hubbly en allerhande nice dinge. Laat ek jou voorstel aan my mater van yster en plater, wat vis klap een na die ander behalwe hulle op die bank gooi. Goeiedag Jacques Venter, wat Hallo. Het jy om te sê? My dopje oopmaak, kyk net hoe lekker koud is hy. Wag vir die vis om te byt. Nie dat ek hulle gaan vang nie, maar ons wag maar in elk geval. Maar ek kry dan om hierdie visse te vang. Prachtig man, prachtig. Net om vir julle te wys waar is al die prachtige scenery. Daar aan die oorkante is die boskampe. Die waters is groote. En die bome is lanke. So bykie na die linkerkante is ander boskampe. So bykie die kante is die boote, die stokke, die tente. Die mekaar kampe by die kospane. Jackse kampe. En die rest van die kampe. Maar dankie vir die video. En dankie dat jy dit kyk op YouTube. Wel een dag, goed dag.